Hartlike goeie môre kykers en luisteraars. Ek glo en vertrou dit gaan goed met u almal onder enige of alle omstandighede. Omdat hy leef, gaan dit met ons goed. Omdat hy leef, kan ons uitkyk en uitsien na môre. Wat 'n wonderlikheid is dit nie, né? Welkom by hierdie uitsending. Ek gaan net weer met u vinnig weer 'n profesie in vervulling deel van hierdie tyd wat so duidelik besig is om voor ons oë af te speel. Daar's so baie kykers en luisteraars. Ek sit nou so en dink voor ek nou hierdie video begin en ek dink hoeveel profesieë is daar nie? Die hele Esegiel 38 is besig om te ontwikkel in sy beginfase waar Rusland uitgelok word om oorlog te voer met al sy bondgenote en dan dink ek aan die ontwikkeling van hierdie bondgenootskap van die Ooste die afgelope maande. Dan sien jy hoe dit in vervulling voor jou oë gaan. En dan dink jy aan Jeremia 29:30 as ek nou so uit die feitheid reg onthou. Maar hoe Jeremia ook daar praat van die land wat nie slot en grendel het nie en dis nou maar Europa, hoe dat hierdie immigrante nou deur daardie grense dring. By Spanje, daar land hulle in hulle 10.000 weekliks vanaf Spanje dan nou Europa binne. Ag, en so is dit die een profesie op die ander en ek moet nou, watter profesie gaan ek nou weer vinnig deel gaan ek, maar ek dink 'n unieke profesie wat in hierdie afgelope week en 'n half, net gebeure wat in die afgelope week en 'n half, groot gebeure, wat ook weer aansluit by 'n profesie van oom Niklaas wat sê dat regsisme, rasisme, konservatisme, nasionalisme, populisme, noem dit wat jy wil, gaan toeneem teen die einde en veral in Europa dan ook, wat dan ook oor die wêreld sal versprei. En as ons kyk na die verkiesings die afgelope week en 'n half, as ons kyk na Argentinië se Javier Milei wat bo alle verwagting as 'n konservatiewe, as 'n nie-sosialis, as 'n verregse is wat die breë stroom media hom etiketeer, president of verkies is of by verre gewen het. As ons kyk na Geert Wilders in Holland, kykers en luisteraars, ek het nou regtig nogal nie verwag. Ek wil eintlik sê geluk aan die Hollanders. Baie geluk. Ek het regtig nie verwag dat Geert Wilders, wie se party die afgelope jare maar hier rondom 12% gedraai het en nooit regtig geeskaleer het nie. Bietjies, maar in my wildste drome sou ek gedink het dat Geert Wilders so ver sal wen in die afgelope week se Nederlandse Hollandse verkiesing. Ek dink hy het met 10 punte gewen teenoor die ou wat die naaste aan hom is. Dit is geweldig. En en bo alle verwagting het dit gebeur. Nou dis 'n profesie. Wanneer jy 'n profesie hoor, dan dink jy partykeer dit kan nie. Dis onmoontlik. En dis wat dit 'n profesie maak. Wanneer daardie onmoontlike gebeur. Jy weet as ons kyk na die AfD wat ons 'n baie goeie bande mee het in Duitsland. Hoe hulle vir onsself gesê het dat toe hulle ons hier kom besoek het en ons 'n baie goeie besoek gehad het deur die AfD van Duitsland. En hulle vir ons gesê het dat hulle glo nie hulle sal ooit regtig meer as 12 tot 14% behaal en bereik in die politieke arena nie. En dat hulle 'n strategie daarvolgens dan nou sal ontwikkel en aanpas. Ek gaan nou nie daaroor uitlaat nie. Maar hulle staan nou op 'n beraamde bo 20%. Hulle praat van 3 en 24%. So oral sien ons hierdie nasionalistiese. Wat is nasionalisme? Nasionalisme is enige groep, enige groepering, of dit swart is, of Chinees is, of blank is, of wat ook al is om op te staan vir jou identiteit, laat dit nie tot niet gerig word nie. Dis wat jou 'n nasionalis maak. En dit is wat ons sien oor die wêreld nou begin versprei en posvat. Ons sien dit oral. Ek sal 'n kaart plaas van hoe regsisme, nasionalisme, populisme toegeneem het in die afgelope tyd oor die hele Europa. Ek sal vir julle 'n kleurkaart plaas op hierdie YouTube uitsending. So net om vinnig met u te deel hoe dat alles besig is om te gebeur. Hoe profesieë besig is om voor ons oë in vervulling te gaan.
En hier in Suid-Afrika moet ons vir ons ook regmaak. Want as ons nie gaan staan as nasionaliste vir nasionalisme, vir ons en ons eie, om dit te bewaar. Dit het niks te doen met die haat vir 'n ander nie. Niks daarmee te doen nie. God het grense tussen nasies ingestel. Nie om mekaar te haat nie, maar om vrede met mekaar te hê. En dit is waarvan ek doeteenvoudige voorstander is, om sy skepingsorde voor te sit. Kom ons, beskerm ons. Kom ons, en hier in hierdie opsig gaan ek vir u 'n baie positiewe aankondiging maak binnekort. Dit behoort binne die volgende 2 weke min of meer te wees, of selfs minder. Ons kyk hoe die proses loop. Ek het al hierdie nuus gebreek en my onderleiersraad en uitvoerende raad is op hoogte van gebeure en is betrokke by hierdie, noem dit maar nuus wat ek met u gaan breek in die nabye toekoms. Vanaand is ek in 'n Zoom vergadering met my provinsiale leiers om hulle ook 'n voorskou te gee of soos hulle in Engels sal sê heads up, net daai bietjie voor die tyd inlig oor gebeure en dan sal ek vorentoe ook 'n video maak met hierdie uitbreiding van die Suidlander noodplan. Hierdie verdere verwikkelinge wat dan nou ook daar sal wees vir u om te benut tot voordeel van u identiteit, van u behoud wat definitief ongetwyfeld onder aanslag is in Suid-Afrika, maar ook baie gaan intensifiseer tot by 'n punt waar oom Siener sê hy kon sy hand voor sy oë nie sien. Hy kon sy hand voor sy oë nie sien nie. In die rebellie het hulle so swaar gekry, hy kon die perd se maanhare nie sien nie. In dit wat nou kom, kan hy sy hand voor sy oë nie sien nie. Maar hy het 'n glimlag gekry en hy het gesê, maar nie so erg vir die wat weet nie. So duidelik kom hier 'n nie hand voor die oë sien. Duidelik het Johanna Brandt dit beskryf. Haar woorde was 'n vulkaniese uitbarsting. Sy het 'n geleentheid gesien in Johannesburg wat haar grys gemaak het in een nag. Ek gaan nie nou verder oor al daardie uitbrei nie, maar ek gaan aan u dit bekend maak in die toekoms. Ek wou net met u deel die vervulling van die profesie dat nasionalisme, rasisme, noem dit wat u wil, populisme, noem dit wat u wil, noem dit soos die breëstroom media wil noem, ver regs. Ons het nou in Dublin gesien, die hoofstad van Ierland, hoe dat daar kinders met 'n mes gesteek is deur een van hierdie immigrante en hoe die gepepel, die blankes absoluut genoeg gehad het en begin brandsteek het. Dis presies wat Siener voorspel het. Dis die begin van die revolusies wat Siener ook in Engeland, in Frankryk, in Europa voorspel het. Kykers en luisteraars, ons gaan 'n ander dimensie nou in. Berei u voor, posisioneer u reg, sodat u nie een is wat oom Siener sy hand voor sy oë nie kon sien nie, maar dat u een is waar hy 'n glimlag gekry het en gesê het, nie so erg vir die wat weet nie. Pragtige dag vir u seun vir die week wat voorlê. Ons praat weer. Dankie. Totsiens.